the Couch en hierdie ene is ons laaste ene voordat ons lekker op vakansie kan gaan en ek weet van julle is nou al klaar op vakansie, maar ons wil darem net vir julle baie gesê. En sien julle, ek is nie vandag alleen, ek het 'n full couch. Ek het vir Keanu, ek het vir Jaden en vir Ava en Danel. Ja, hulle het besluit hulle wil kom kuier, hulle wil nog nie vakansie hou nie. Nee, dit is so, nee, ja. Ja. Maar ek het 'n paar vragies vir hulle, nê, nee, voordat hulle nou op vakansie mag gaan. En julle moet ook kyk of julle hierdie vragies kan regkry. So, ek gaan by Keanu begin. Ek dink nee, hy lyk, ja, kyk. Keanu, wat is die eerste boek van die Bybel in die Nuwe Testament? Ek kan maar die antwoord sê. Wil julle hom help? Matteus. Mooi, Jaden. Okay, Keanu, jy moet jou Bybel gaan lees die vakansie, nee? Hy dink julle ook hy moet, nee? Okay, goed. Jaden, jou vraag is, wie het vir Jesus verloon? Petrus. Okay. Hoeveel keer? 3 keer. Voor die wat? Die haan gekraai. Gaan nee, jy ken jou Bybel te goed, lyk dit my. Maar jy moet hom nog steeds lees, Ja, né? kan ek. Okay, yes. Ava? Ja. Wie was die eerste vrou in die Bybel? Kom ek dink. Eva. Ja, baie mooi. Eva is reg. Het sy 'n man gehad? Ja, sy het. Wat was die man se naam? Adam. Okay, jy is ook hier, maar jy moet nog steeds jou Bybel lees. Nee, ek sal. Okay, nie opgee nie. Danel. Met wie het God in die brandende bos gepraat? Laat hy 'n bietjie dink. O, Moses. Hulle het te veel die vraag gekry vandag. Dit is inderdaad Moses. Nou, maatjies, ons wil hê julle moet ook gaan en julle moet ook julle Bybels lees hierdie vakansie. En julle moet vir mamma en pappa vra om ook sommer net 'n lekker 'n quiz of 'n vasvra te hê daar by die huis hierdie vakansie. Dan hou julle julle lekker besig vir die dinge van die Here, né? Nee? Dan leer ons meer van hom. Veral Keanu, né? Dink julle hy moet dit baie leer, né? Nee. Maar hy ken dit. As ons hom weer vra, Keanu, wat is die eerste boek in die Bybel? Matteus. In die Bybel. Heel eerste in die Bybel. Psalm. Genesis. Hy gaan dit volgende kwartaal gaan hy dit regkry, ek weet dit, nee, nee. Okay, so. Danel, wat moet hulle onthou? Onthou om te bid. Ava? Onthou om jou Bybel te lees. Onthou jy is nooit alleen nie. Keanu, Geniet julle vakansie. Geniet julle vakansie. Julle is geseënd, geliefd en nooit alleen nie. Bye Bye. Bye.